mig ännu ska det bli. Skedat elke artse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Elke afdraai paaikie ken ek en elke keer het ek gedwaal. In my iewers kom haal, maak dit Here die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte, elke kamer net is net genade. Wat ek het, is net geleen. Eindelijk smag ek na u waters van rus. Lei my hier vanaand. Goeienaand, broers en susters, liewe gemeente, baie dankie dat jy ook vanaand ingeskakel is op Facebook of daar by die huis waar jy is. Jy is baie welkom by hierdie geleentheid, die week van gebed, waar ons saam bid vir verskillende onderwerpe en uit die aard van die saak, met COVID so groot invloed op almal van ons se lewens, so baie van ons gebede is ook in die verband. Vanaand bid ons saam vir ons leerders, die kleintjies, die groter kinders, die onderwysers, die docente, allemaal in die opvoedingsbedrijf, wat ook geraak word in hierdie tyd. Ek gaan vraag dat ons stil word, en dan begin ons dit, hierdie geleentheid in die naam van die Here. Ek slaan my oë op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Amen. Broers en susters, kinders, almal van julle wat ingeskakel is, die Here groet ons met sy genade en met sy vrede. Dit kom van God, ons Vader, van Jesus, ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons luister 'n lied, jy is baie welkom om saam te sing, lied 214. Here, ons sal u loof, u weldade roem, u naam sal ons eer, almagtige Heer, want u het wonders gedoen. Die drie verse van lied 214. Thank you.
Ons gaan vanaand saam lees uit die boek van Prediker. Jy is baie welkom om daar oop te maak, Prediker hoofstuk 3. Kom, ek doen net eers vir ons 'n gebed saam. Here, ons is opgewonde om die Bybel saam te lees en ons is so bevoorreg om die Bybel in ons eie taal te hê op 'n verstaanbare manier. Here, wat deur die eeue ook aan gelowiges oorgedra is. Deur die eeue, Here, het die woord vir ons lig gebring, het die woord vir ons rigting gegee, het die woord vir ons hoop gegee. En mag dit vanaand ook so vir ons wees. Dankie, Here, vir die woord wat U vir ons gegee het. Ons lees dit met die verwagting dat U daardeur met ons sal praat. Amen. Ons lees saam Prediker 3 daar vanaf vers 1. Elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar is 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant en 'n tyd om plante uit te trek, 'n tyd om te lewe, 'n lewe te neem en 'n tyd om 'n lewe te red, 'n tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou, 'n tyd om te huil en 'n tyd om te lag, 'n tyd om te treur en 'n tyd om van blydskap te dans, 'n tyd om klippe weg te gooi, 'n tyd om hulle bymekaar te maak, 'n tyd om te omhels en 'n tyd om weg te bly van omhelsing af, 'n tyd om aan te skaf en 'n tyd om te laat wegraak, 'n tyd om te spaar, 'n tyd om weg te gooi, 'n tyd om te skeer, 'n tyd om toe te werk, 'n tyd om stil te bly en 'n tyd om te praat, 'n tyd om lief te hê, 'n tyd om te haat, 'n tyd vir oorlog, 'n tyd vir vrede. Wat kry die mens vir die werk waarmee hy hom vermoei? Ek het gesien dat God aan die mens 'n taak gegee het om hom mee besig te hou. God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd. Maar hy het ook aan die mens 'n besef gegee van die onbepaalde tyd. Tog kan die mens die werk van God van begin tot einde nie begryp nie. Ek lees vir ons net tot sover saam. Broers en susters, dis vandag dag 305 van die nasionale ramptoestand wat afgekondig is as gevolg van die pandemie. En julle sal nou weet, soos wat ek gisteraand ook gesê, die eerste ruk het ons almal gedink, ag nee, wat hier kom 'n 3 weke vinnig wat ons verby gaan kry. En toe word die 3 weke 'n maand en toe skielik besef ons, maar dit gaan langer wees. Almal van ons het geweet as die president met sy moe gesig voor ons staan en vir ons sê, my dear fellow citizens, dan het ons geweet hier kom moeilikheid. En dan het ons geweet hier kom nog 'n inperking. Skielik moes ons geweet het of moes ons gedink het, besluit het wat is belangrik in die lewe en wat is nie. Vir baie mense was toiletpapier belangrik want hulle het dit in hordes aangeskaf. Vir die rokers was dit 'n enorme probleem, want dit was skielik teen die wet om te kan rook. Maar ek dink die grootste probleem vir my en dalk vir baie ander mense oor die hele pandemie was die onsekerheid. Is die onsekerheid oor dinge wat in die verlede vas en seker was, wat nie meer so werk nie. En is veral so vir die kinders en vir die onderwysers. Die graad 7's het nie geweet of hulle hoërskool toe gaan nie. Wat gaan gebeur? Die matrieks het nie geweet of hulle eindeksamen gaan skryf nie. Gaan hulle ooit by die universiteit kan uitkom? Die studente het nie geweet of hulle graad gaan klaarmaak nie. Hulle moes by die huis skielik begin leer. En dan is alle sportsoorte ook nog gekanselleer. So kinders wat nou uitgesien het om hulle laaste jaar, miskien in matriek, 'n eerste sportspan te speel of hulle laaste keer 'n groot ding met atletiek te kan doen, is van dit ontneem. Matriek afskeid was daar nie eintlik gewees nie. 'N klomp dinge wat so die mekaar was vir die kinders, vir die studente, vir die onderwysers. En net toe ons dink dat skoolleerjaar is dan verby, 2021 gaan ons nuut begin, gaan ons oorbegin, gaan vir ons maklik wees, toe kom die tweede vlaag en die skooldatums word weer aangeskuif. En die arme graad eentjies wat so opgewonde was om in die groot skool te kan begin, se tyd is skielik aangeskuif.
en hulle het nie geweet wat gebeur nie. Skielik was alles so relatief gewees. Alles wat seker was, is nie meer seker nie. Die onderwysers moes begin leer om online klas te gee, met rekenaars wat baie van hulle nie so goed geken het nie. Die kinders moes geleer het om online klas te kry. Dit was 'n deemekaar jaar vir al die kinders, vir die studente en vir die onderwysers. Dit klink amper dan asof Prediker, toe hy hierdie gedeelte geskryf het van alles wat 'n vaste tyd het, dat hy nie gedink het aan 2020 en 2021, toe hy dit gesê het nie. Want niks het amper meer 'n vaste tyd nie. Die mense, hele routine is deemekaar. Jy weet nie hoe gaan die skooldatums werk nie, jy weet nie hoe gaan die pad vorentoe werk nie, jy weet nie wat vir ons voorlê nie, wanneer gaan daar weer inperking kom, dat ons op 'n ander manier gaan moet werk. Tyd is nie meer vas nie. Maar die kruks, die belangrikste van wat Prediker hier in hierdie gedeelte sê, staan in vers 11. As hy sê, God het elke ding gemaak dat het pas in 'n bepaalde tyd, maar, sê hy het ook aan die mens 'n besef gegee van 'n onbepaalde tyd, van 'n ewigheid. Iewers is dit in ons ingebou. As alles volgens plan verloop het, is dit goed. Maar ons weet, ons lewe in 'n gebroke wêreld, en as hierdie gebroke wêreld sy rugkant vir ons draai, dan beteken dit dat die ritme van die lewe word soms vir ons deurmekaar gegooi. Miskien is dit dan goed om in 'n tyd soos hierdie waarin ons lewe, wat alles nie sy vaste tyd het soos wat ons gedink het nie, weer daaraan herinner te word dat daar 'n onbepaalde tyd ook is. 'n Tyd wat vir ewig is. 'n Tyd wat vir almal van ons voorlê, wat ons weet vir almal van ons wag. En dis tog eintlik waarvoor ons mik in die lewe. Ons is so geneig om na hierdie wêreld te kyk deur 'n menslike bril. Maar hierdie tyd dwing ons om na die wêreld te kyk deur 'n geestelike bril, deur God se bril, deur 'n ewigheidsbril. Paulus sê vir ons, ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, nie op die tydelike nie, maar op die ewige, want dis wat bly. Hy sê verder vir ons, dat ons bly maar eintlik in 'n tentwoning. 'n Tentwoning is tydelik, 'n tentwoning word afgebreek, tentwoning bly nie vir altyd nie, maar ons het 'n huis in die hemel wat vir ewig is, wat nie deur mense gebou is nie, maar deur God, en het bly vir ewig staan. Hy sê daar in Romeine 12 ook, ons moet nie aan hierdie wêreld gelyk word nie, maar ons moet laat God ons denke vernuwe. Dan sal ons weet wat die wil van God is. Miskien is dit goed vir almal van ons, dat ons in hierdie deemekaar tyd weer met die bril van God na die wêreld kyk. Dat ons sal fokus op die onsigbare, op die ewige, en minder sal fokus op die tydelike, want ons tyd kan ook maar deemekaar raak. Mag ons in hierdie deemekaar tyd weer leer om te fokus op God, op die ewige en op die onsigbare. Amen. Ek gaan nou vir ons geleentheid gee dat ons gaan saam bid weer, daar waar jy by die huis is. Ek sal die volgorde aan die voorhou. Bid gerus saam met ons. In die eerste plek bid ons vir al ons leerlinge wat in onsekere tye moet skool gaan, veral vir die graad 1s, die graad 7s en die matrieks.
Kom ons bid ook vir ons studente wat in onsekere tye moet studeer. Ons bid vir ons onderwysers wat onder vreemde en moeilike omstandighede moet skool hou. Ons bid saam vir skoolhoofde en ander leiers van opvoedkundige instellings. Kom ons bid saam vir die gesondheid van al ons onderwysers en kinders. Here, ons kinders is vir ons so belangrik. En ons weet, Here, daar is onderwysers en ander personeel wat hard werk om onder moeilike omstandighede vir ons kinders die nodige opvoeding te gee. Ons bid vir ons kinders, ons bid vir ons studente, ons bid vir ons onderwysers en dosente. Ons bid vir ons ouers. Here, baie dankie dat ons weet dat U ook tye alle tye in die hand vashou, al is ons tye onseker. Dankie ook, Here, dat U die ewige tyd in die hand vashou, die onbepaalde tyd, die tyd wat vir ewig aanhou, die onsigbare. U is die God van ewigheid. Amen. Broers en susters, ontvang dan die seën van die Here, en weet dat hy jou sy vrede sal gee. Die Here sal vir jou seën en beskerm, die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees, en die Here sal jou gebede verhoor, en jou seën met sy vrede. Amen. Genade onbeskryflik groot het U aan my bewys. Verloor
Ken